Welkom by hierdie les oor hoe gestoorde prosedures beide invoer- en uitvoerparameters gebruik om inligting in en uitstelkode deur te gee. Vandag gaan ons verken hoe invoerparameters help bepaal met watter data 'n prosedure werk en hoe uitvoerparameters die prosedure toelaat om verwerkte resultate terug te gee aan die oproeper. Invoerparameters verskaf waardes aan die gestoorde prosedure wanneer dit uitgevoer word en verseker dat die prosedure die spesifieke inligting ontvang wat dit nodig het. Invoerparameters word ook gebruik om te filtreer of te bepaal met watter data die gestoorde prosedure moet werk. Uitvoerparameters gee 'n waarde vanaf die gestoorde prosedure terug na die aanroepende skrip, wat dit moontlik maak om verwerkte resultate te herwin. Uitvoerparameters is veral nuttig wanneer enkel waardes soos name, totale of statusboodskappe onttrek word. 'n Voorbeeld van 'n gestoorde prosedure wat invoer- en uitvoerparameters gebruik, is die getkoursename prosedure, wat 'n koursheid as invoer aanvaar en die koursename as 'n uitvoerwaarde teruggee. 'n Voorbeeld van hoe om hierdie prosedure uit te voer, behels dat jy 'n veranderlike verklaar om die afvoer te ontvang, getkoursename met die koursheid en afvoerparameter laat loop, en dan die teruggegee kursusnaam druk. Ten slotte maak die gebruik van invoer- en uitvoerparameters in jou gestoorde prosedures hulle baie meer buigsaam, interaktief en doeltreffend. Deur waardes in te gee en nuttige data uit te haal, verminder jy herhalende stelkode en verbeter jy die herbruikbaarheid van jou databasislogika. Dankie dat jy gekyk het en sien jou in die volgende les.